tema vanoggend is die Gees lei Jesus die woestyn in. Dit is die eerste Sondag in ons lydenstyd, in aanloop na Goeie Vrydag. Hierdie week, Woensdag, het amptelik die lydenstyd begin. Dit is gewoonlik 'n tyd van 40 dae. 40, soos in Israel se 40 jaar in die woestyn, of Moses se 40 dae op Sinai, of soos Elia 40 dae op die berg na Horeb. En hier in Markus 1 sien ons, en dadelik het die Gees hom uitgedryf in die woestyn. En let op, Jesus beland nie toevallig in die woestyn nie, die Gees lei hom daarheen. Die woestyn is in die skrif nooit 'n geografiese plek nie, dis 'n teologiese ruimte, dis 'n plek waar God iemand ontmoet en gereed maak, dis 'n plek van ontbloting, 'n plek van beproewing, 'n plek waar alle sekuriteite wegval. Israel het in die woestyn gemurmureer, maar Jesus daarteenoor bly gehoorsaam. Waar Adam in die tuin geval het, staan Jesus in die woestyn vas. So die een in die tuin val, maar die een in die woestyn staan vas. Lydenstyd begin dus nie met mense wat iets vir God doen nie. Dit begin met God, wat sy seun stuur om gehoorsaam te wees, waar ons ongehoorsaam was. Die teks eindig, die tyd is vervul en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Lydenstyd is dus nie eerstens 'n tyd van selfverbetering nie. Dit is 'n oproep tot bekering, omdat die koninkryk van God naby gekom het. As Woensdag het ons herinner aan die symboliek, jy is stof, dit is hoekom dit as is. Markus herinner ons, die koninkryk het naby gekom. Ons gaan nie hierdie 40 dae in met selfvertroue nie. Ons gaan dit agter die Here aan, vir 40 dae. So dis dan ons eerste gedeelte oor die lydenstyd wat vandag begin. Oor 'n paar minute nog ietsie daaroor. Ons tweede tema vanmôre is, ons is skepsel en stof, maar tog geroep tot bekering. Genesis 3 vers 9, 10 en Psalm 51 sê, want stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Dit is nie 'n dreigement nie, dit is 'n diagnose, dit is 'n feit. Die sondeval het die mens van lewe na sterflikheid gebring. Maar lydenstyd begin nie by ons skuld nie. Dit begin by God se genade. Lees Psalm 51. Skep vir my 'n rein hart, o God. Let op die werkwoord, skep. In Hebreëus is dit bara. Dis dieselfde woord wat in Genesis 1 gebruik word vir skep. Dawid vra nie herstelwerk nie, hy vra 'n nuwe skepping. Dit is die hart van lydenstyd. Nie 'n kosmetiese verandering na godsdienste, nie 'n paar uiterlike gebruike nie, maar 'n nuwe hart. Die gebruik van as is simbolies, is 'n teken van verganklikheid en berou, maar die skrif wys, waar berou is 'n hart wat roep na God vir herskepping. En dit weet ons so. Die evangelie is dat God juis deur die kruis nuwe skepping bring. Maar onthou ons sterflikheid. Maar tog, ons vertrou op sy genade. En dit is waar ons begin. En dit is eintlik waar ons eindig ook, God se genade. Ons laaste tema vanoggend op hierdie eerste Lydenssondag is, volg my die pad na Jerusalem. Lukas 9 vers 23. Verlede week, verheerliking Sondag, het ons gesê ons staan op die berg, of ons kyk na Jesus op die berg saam met party van sy disippels, en ook waar Moses en Elia met hom kom praat het. En hulle het met hom spesifiek kom praat, leer ons uit die skrif, hoe sy uittog uit Jerusalem. In Lukas 9 vers 23 sê Jesus, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis elke dag opneem en my volg. Hier begin die ware betekenis van lydenstyd. Dit is nie 'n emosionele voorbereiding vir Paasfees nie, dis 'n pad. Kom ons kyk op 3 werkwoorde. Verloon, ja, onthou eerstens is nie selfhaat nie, maar om nie meer
Jouself as die sentrum te hê nie. Opneem van die kruis is nie 'n simboliese swaarkering, dis 'n bereidheid tot gehoorsaamheid, selfs wanneer dit kos, selfs wanneer dit 'n offer vra. Om te volg, disipelskap is beweging, is nie 'n teorie nie. Jesus draai sy gesig vasberade na Jerusalem, Lukas 9 vers 51. Lydenstyd is om agter hom aan te beweeg, Jerusalem toe. En ons volg nie die tragiese held nie, ons volg die Here wat deur die kruis na opstanding gaan. Die 40 dae is dus 'n pad van navolging. Nie om onsself te bewys nie, maar om ons oë weer op hom te rig. Soos ons vanoggend dink aan die eerste Sondag van lydenstyd, dan is dit nie met swaar kry, of met 'n bewe in die hart nie. Nee, dit is om te weet dat ek Christus voluit gaan volg, met alles wat ek in my het, selfs al vra dit, partykeer meer as wat ek gedink het dit sal, maar die Here sal vir ons krag gee, om elke dag reg en goed te volg.